Goeiemôre vriende, dit is vandag inderdaad 16 Augustus 2026. Mag julle sommer 'n lekker dag hê. Vriende, ja, by ons in die gemeente gaan doen ons so 'n bietjie iets anders. Lise Beekman en Olga Viljoen het by ons opgetree gisteraand. En ons het al die banke uitgedra en toe sommer en ons het toe tafeltjies gesit in die kerk en dit so gelos. So ons het 'n bietjie ander soortige diens waar ons 'n bietjie met mekaar sommer gaan gesels. En ek gaan sommer dit wat ons daarin sommer so half met julle deurpraat, alhoewel ons by tafeltjies sit daar en elke groepie praat oor spesifieke vrae wat ek vir hulle opgestel het en so aan. So ek gaan dit so met julle deel en dan julle gaan uit die aard van die saak moet luister, ek gaan 'n bietjie meer 'n monoloog voer. Julle kan miskien sommer 'n bietjie die vrae vir julle self beantwoord. Ek sal 'n bietjie kyk hoe ons dit nou doen, 'n bietjie meer meditatief of dat ons maar net met mekaar 'n bietjie gesels daaroor, want in die kerk self gaan ons nou geleentheid gee vir praat. Ek gaan dan met die mikrofoon gaan en 'n bietjie gesels met hulle en dat ons 'n bietjie kan kyk waar ons uitkom, wat ek dink nogal baie interessant gaan wees. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Dankie Here vir die groot voorreg wat ons het om vanoggend by mekaar te kan wees, dat ons kan weet, Here Jesus, dat U as die persoon wat gesterf het aan die kruis, by ons teenwoordig is deur die Gees. Here, vir ons as mense se koppe is dit te klein, maar die oomblik wanneer ons begin dink aan die makrokosmos en ons begin dink, Here, wat het U gemaak? U het die hemel en die aarde gemaak. U het al die galaksies gemaak. U het al die sterre en die planete gemaak. Here, U dat ons nou maar net kan sien wat vir ons taamlik groot is die son en die maan wat ons kan sien. Here, die feit dat ons suurstof het, dat al het al baie, ek weet daar's geweldig baie ander plekke nog wat ons nie kan kry nie, want dit te ver is, maar al plek wat ons weet van Here wat suurstof op die planeet het. Here, baie dankie dat ons U mag gaan bid. Al is ons verstande klein, Here, kom buig ons vir U as 'n lewende God en Vader. En Here, kom sê ons vir die Here, dankie vir U liefde en U wonderlike genade. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Nou vriende, ek het nou so 'n bietjie by die Heilige Gees stilgestaan die afgelope 2 weke. En vandag wil ek stilstaan eintlik by ons missie wat eintlik ons tema is, en dan die waardes en hoe dit in mekaar inskakel en hoe ons dit uitlewe. En maar is interessant, maak nie eintlik saak van wat se invalshoek jy by uitkom nie. Ons kom elke keer by die visie uit. Laat jou lig so skyn sodat die mense julle werke kan sien en God die Vader in die hemel kan verheerlik, né? Maak nie saak watter kant toe jy dit is mos eintlik die doel waar ek en jy is. Dit is hoekom ek en jy hier op aarde is. Genesis 1:27. Julle is geskape na my beeld om my te verteenwoordig. Jy moet julle my verteenwoordig. Julle moet julle lig so laat skyn sodat die mense in die wêreld julle werke kan sien en die Vader in die hemel kan verheerlik. Dit is hoe julle my moet verteenwoordig, né? Kom sê God, geskape na my beeld om my te verteenwoordig. Nou ons het gepraat, liewe vriende, 2 weke terug het ons 'n bietjie gepraat oor die self en oor die gees, selfbeheers of geesbeheers, wat vir my nog steeds 'n pragtige aanhaling is van Eugene O'Neill, dramaturg, is waar hy sê, en dit is presies dit, life is a lifelong journey of restoration, and God's grace is the glue that binds the broken pieces together and make us whole again. Life is a lifelong journey of restoration, né? Dit is ons hele lewe is 'n lewe, vriende, waar ek en jy die hele tyd besig is met restoration, met herstel, waar ons weet dat die Here in sy almag vir Jesus vir ons gegee het, sodat ons nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maak nie saak wat ek en jy doen nie, maak nie saak hoe hierdie restoration lyk nie, ons sal nie verlore gaan nie, omdat ons in Jesus Christus glo, né? So ons het 'n bietjie beweeg gesê, ons moet van selfbeheers na geesbeheers moet ons beweeg, né? En toe verlede week, vriende, het ons 'n bietjie stilgestaan by Romeine 13 waar dit gesê het, waar Paulus het kom sê, die uur is reeds naby dat julle uit die slaap moet wakker word,
want die tyd van ons finale verlossing is nader as toe ons tot geloof gekom het, né? Waar hy dan gesê het, laat ons die wapens van die lig opneem en laat ons ook lewe as volgelinge van Here Jesus Christus. En dan het ons die 3 goed vir mekaar gesê, gaan nou nie weer alles kan oorsê nie, wat hy net gesê, die 3 goed wat daar uitgekom het, is ons moet wakker word, 'n wake-up call, né? Ons moet wakker word, ons besef ons is in die eindtye. Die tweede ding wat ons mekaar gesê het, is ons weet ons is in die eindtye, leef anders, né? En Augustinus, ek het vir die verhaal van Augustinus vertel, en dan het ons mekaar gesê, trek Jesus aan, en ons het die verhaal vertel van Jakob, né? Dat ons vir Jesus moet aantrek, letterlik moet aantrek, amper soos Jakob, ja, die jas waarvan Jakob dan nou ook op die ou ende gepraat het daarso. So dit is wat ons verlede week by stil gestaan het. Nou hierdie week, vriende, is dit meer 'n besprekingsdiens wat ons 'n bietjie bespreek en sê maar, hoe beleef jy die Heilige Gees in jou lewe, né? Hoe beleef jy die Heilige Gees in jou lewe? Nou dit is hierdie, ek gaan vir julle die vragies so deurgee, dit is dan nou die vragies waarmee ons dan nou 'n bietjie met mekaar gaan oor praat. Nou, weer eens op die bord staan daar 'n paar goed, een ons visie, dit weet julle wat dit is, ek het nou vir julle gesê, die missie of die tema is, op grond van God se groot ontferming, gee julle self as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Moenie aan hierdie wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle gedagtes te vernuwe, sodat julle kan onderskei wat sy wil is, wat vir hom goed, aanneemlik en volmaak is, né? Dit is ons missie, of dan nou ons tema wat ons basies het. Dan is ons waardes wat ons sê, met 'n lewende verhouding met God hê, in die spore van Jesus volg, laat die Heilige Gees deur jou werk, beoefen geloofsvormende gewoontes, jy moet inderdaad mense onvoorwaardelik lief hê, mense onvoorwaardelik ervaar, om jou tyd en jou gawes tot beskikking van die gemeenskap te stel, net. Dit is so daaroor gaan ons 'n bietjie prakties praat vanoggend in die groepe, om vir mekaar te sê, maar wat beteken dit? Ek het nou maar 'n paar vragies dan nou opgestel, om dan nou die mense, of ons gemeente te begelei en sê, kyk 'n bietjie na, hier is vir julle 'n paar goed, kom ons praat 'n bietjie daar. So die goed waaroor ons gaan praat, vriende, in die kerk is die volgende vraag: hoe beleef jy die Heilige Gees in jou lewe? Wat sou jy sê is bewyse dat die Heilige Gees by jou teenwoordig is? En dan het ek uit die aard van die saak vir hulle ook 'n tekswerksblad opgestel. Vriende, miskien vir julle nou net sê, miskien kan julle dit neerskrywe. Dis nou nie so baie nie, maar julle kan dit miskien neerskrywe as julle wil. Die tekswerksblad, want by elkeen van hierdie vragies is daar eintlik 'n teks ook, maar ek wou nou nie dit soos op laat lyk in die teks sien nou daarby, julle kan so 'n bietjie kyk wat se teks pas by wat se teks. So die teksblad, voordat ek aangaan met die vraag, is Johannes 14 vers 26, Handelinge 1 vers 8, 2 Korintiërs 3 vers 18, miskien moet ek vir julle dit maar lees, ek is net sulke eers klein stukkies, sodat julle dit sommer kan hoor. So Johannes 14:26, die voorspraak, die Heilige Gees van die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek julle gesê het. Handelinge 1 vers 8, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, en dan is dit tot aan die uithoeke van die aarde, né? 2 Korintiërs 3 vers 18, ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Dit is die werk van die Here wat die Gees is. Galasiërs 5:22, maar die vrug van die Gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Dan 1 Johannes 2:27, die Gees wat in ons bly, leer ons en help ons om in Christus te bly. Matteus 5:16, laat julle lig so vir die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Johannes 15:4-5, Jesus sê, julle moet in my bly soos ek in julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie, so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom sal baie vrugte dra, want sonder my kan julle niks doen. Want sonder my kan julle niks doen nie. Dan Psalm 63, 2-4, o God, U is my God, na U soek ek en dors na U. 1 Johannes 4:8, wie nie lief het, het God nie geken nie, want God is liefde. Eksodus 34 vers 6, die Here is 'n barmhartige, genadige God, lankmoedig, vol liefde en waarheid. Lukas 15:20,
Toe hy nog ver aankom met sy pa gesien en hom innig jammer gekry, sy verlore seun. Hy het hom tegemoet gehardloop om omhels en gesoen, Psalm 1. Gaan goed met die mens, wat in die woord van die Here sy of haar vreugde vind, dit nag en dag oordink. Hy of sy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, waarvan die blare nie verdroog het. So vriende, dit is die gespreksverse wat ek vir julle gee, dis die teks werksblad wat ek uitdeel in die kerk dan, dat mense dit daar by hulle het, en dan die vraag, dan kan nou uit hierdie tekste kan nou dan met mekaar gesels. Hoe beleef jy die Heilige Gees in jou lewe? Nou, julle wat nou lekker by die huis is, en nou hierna luister, kan dit nou letterlik mos nou pos, né? Julle kan dit nou pos. En dan kan julle bietjie na die tekste kyk, en dan kan julle bietjie by die huis, miskien as man en vrou, bietjie met mekaar praat, of as jy alleen daar sit, kan jy dit pos, bietjie kyk na die tekste wat ek vir jou gegee het. Jy kan dit gou neerskryf as jy wil, en dan, of jy kon dit neergeskryf het, en dan dink jy bietjie daar. Wat sou jy sê is bewyse dat die Heilige Gees by jou teenwoordig is? Kan ander mense rondom jou sien dat jy gevul is met die Heilige Gees? Kan jy die Heilige Gees binne jou hê, maar nie vervul wees met die Heilige Gees nie? Wat sê ons visie in terme van die Heilige Gees? Laat jou lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Dis ons visie, né? So wat sê ons visie in terme van die Heilige Gees? Hoe gaan jy dit regkry dat jou lig so voor mense skyn? Wat beteken dit prakties om in 'n lewende verhouding met God te staan? Wat help jou om in 'n lewende verhouding met God te staan? Daar is so 'n waarde wat ons daarmee kan help. Wat was die sentrale kenmerk van God wat uitgestaan het? Watter appel rig hierdie sentrale kenmerk van God op ons in terme van ons waardes? Dink jy hierdie sentrale appel van God daag ons uit? Nou vriende, dit is basies die vragies wat ek vir julle hierso gestel het, dat julle so 'n bietjie kan praat. Omdat julle as dit nou basiese boodskap is, gaan ek sommer net so 'n bietjie met julle gesels. Onthou nou julle kan rustig met hierdie goed met julle self deurgaan. Dit sal eintlik baie meer waarde hê as wat ek net 'n paar goed sê. Wanneer ek en jy vir mekaar sê dat hoe beleef jy die Heilige Gees in jou lewe, dan moet ons vir mekaar kom sê, en ek wil sommer die eerste 2 punte saam hanteer. Wat sou jy sê is die bewyse dat die Heilige Gees by jou teenwoordig is? Nou vriende, wanneer ek en jy na die Heilige Gees kyk, dan sien ons dat die Heilige Gees is natuurlik God se Gees wat binne jou en my teenwoordig is. En wanneer ons sê, maar God se Gees is in ons teenwoordig, liewe vriende, dan is ons inderdaad, soos daai O'Neill gesê het, is life is a restoration, 'n proses van restoration, en die genade is hilo, né? En wanneer ek en jy besef, maar die Heilige Gees is eintlik besig in jou lewe, liewe vriende, dan moet ons vir mekaar kom sê, dat die Heilige Gees se bewyse in jou lewe behoort die vrug van die Gees te wees, né? Ek het dit ook vir julle hierso in die werksblad gesit, né? So, daar behoort die bewyse van die Heilige Gees, dit kan tog nie anders nie. Wat se vrugte dra jy? Jy moet tog die vrug dra van die Heilige Gees wat in jou is. Liefde, nederigheid, selfbeheersing, vrede, vreugde, vriendelikheid, getrouheid, goedhartigheid en geduldigheid, né? Dit is tog die bewyse wat daar moet wees, nie waar nie? So, hoe beleef jy die Heilige Gees in jou lewe? Wanneer ek die Heilige Gees in my lewe belewe, dan moet ek vir julle sê, dan beleef ek dit wanneer ek baie naby aan God is. En wanneer ek baie naby aan God is, spreek sommer van die ander aan, wanneer ek baie naby aan God is, liewe vriende,
dan is dit net dat die Here deur sy Gees deur my werk. In my lewe kan dit nie anders nie. Ek beleef dat die Heilige Gees deur my werk wanneer ek by God is, wanneer ek geloofsvormende gewoontes beoefen om by God te wees, geloofsvormende gewoontes van gebed en die woord te bestudeer, en te memoriseer en te reflekteer, om te mediteer, om te journal, liewe vriende, om bewus te wees wanneer ek daai goed doen van God se teenwoordigheid in my lewe, die oomblik wanneer ek my meer daarmee ophou, hoe nader en nader beweeg ek aan God. En hoe meer ek nader aan God beweeg, liewe vriende, so gee ons die Heilige Gees die geleentheid om deur ons te werk. En wanneer ons die Heilige Gees geleentheid gee om deur ons te werk, begin ek en jy outomaties in die voetspore van Jesus volg. Wanneer ek en jy outomaties in die voetspore van Jesus volg, liewe vriende, dan begin die vrugte van die Gees inderdaad daar by ons hang. Wanneer ons die voetspore van Jesus begin volg, liewe vriende, begin ons lewe anders lyk. Dit kan nie anders nie. Ons lewe anders lyk omdat die Gees deur ons werk. Wanneer die Gees deur ons werk, kan ons nie anders om ons lig so te laat skyn sodat die mense in die wêreld vir God verheerlik nie. Is dit nie waar nie? Dit is hoe die Gees deur ons werk. Hy werk deur 'n lewende verhouding wat ons met God het. En wanneer ons 'n lewende verhouding met God het, kan ons nie anders as om met die sondige wêreld te breek nie, liewe vriende, en toe te laat dat God deur sy Gees ons gedagtes so vernuwe en verander, sodat ons kan weet wat sy wil is, wat vir hom goed, aanneemlik en volmaak is. Die oomblik wanneer ek en jy die verhouding met God staan, begin ek en jy iets belewe van God se liefde. Dis een van ons waardes. Wanneer begin ons beleef iets van God se genade, liewe vriende, begin ons iets belewe van God se absolute aanvaarding van ons as mense. Daarom het hy sy seun Jesus Christus gestuur om vir ons te kom sterwe. Wanneer ek en jy bewus raak daarvan, kan ek en jy nie anders, liewe vriende, is om voor God te loop kniel en te sê, Here, ons aanbid U nie. Ons wil in 'n lewende verhouding met U staan, en die oomblik wanneer ek en jy die lewende verhouding met God staan, deur geloofsvormende gewoontes te beoefen, faith-forming habits, liewe vriende, begin die Heilige Gees outomaties deur jou en my werk, en begin ek en jy in Jesus se voetspore volg, onbewustelik baie keer. En dan begin dit wat God is, wat liefde is, deur ons uitstraal na die mense rondom ons, begin hulle mense ervaar dat ons hulle onvoorwaardelik aanvaar, dat ons hulle onvoorwaardelik lief hê. En hoe ervaar hulle dit? Ervaar hulle, liewe vriende, deurdat ons tyd en ons gawes tot beskikking stel van die gemeenskap rondom ons. En soos wat ons die gawes tot beskikking stel van die gemeenskap om ons, omdat die Heilige Gees deur ons werk, begin hierdie gemeenskap onvoorwaardelike liefde en onvoorwaardelike aanvaarding ervaar. En wanneer dit gebeur, dan skyn ons lig. Dan skyn ons lig, vriende. En begin mense, God wat in die hemel is, verheerlik. Omdat ek en jy dan inderdaad in Jesus voetspore volg en toelaat dat die Heilige Gees deur jou en my werk. Julle moet in my bly soos ek in julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. So julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen nie. Here, dankie dat ons so by mekaar kan wees vandag. In die kerk, maar ook sommer oor die lig. 'n bietjie met mekaar kan praat, Here, oor die Heilige Gees. En wanneer ons vervul is met die Heilige Gees, Here, dan is ons in 'n lewende verhouding met U. En wanneer ons in 'n lewende verhouding met U is, deur geloofsvormende gewoontes, kan ons nie anders as om in die voetspore van Jesus te volg nie. Wanneer ons in die voetspore van Jesus volg, Vader, kan ons nie anders as om onvoorwaardelik lief te hê en onvoorwaardelik te aanvaar nie. En wanneer ons in die voetspore van Jesus volg, wanneer ons in die lewende verhouding is, omdat die Heilige Gees deur ons werk, kan dit nie anders dat ons gawes en ons talente in die gemeenskap waar ons ook al is wil uitlewe nie, sodat U in die hemel daardeur verheerlik kan word. Die Here help U ook vir ons daarmee. Amen.
Vriende, ja, julle is welkom met die dankoffers, nou tyd vir dankoffer. Julle is welkom om 'n EFT te maak. NG Kerk Sonnekus, Absa Bank, takkode generis 632005. Die rekeningnommer is 3270140547 en dis 'n cheque-rekening, of jy kan ook van SnapScan gebruik maak as jy wil. Vriende, ek wil julle wegstuur vandag met hierdie saamgesels van ons oor die Heilige Gees. Ons saamgesels, ek wil julle wegstuur, vriende, dat julle inderdaad in 'n lewende verhouding met God sal staan, dat julle inderdaad sal toelaat dat die Heilige Gees deur julle werk, want hoe meer hy deur julle werk, hoe meer staan julle in hierdie verhouding met God. Om in hierdie verhouding met God te staan, dan wil ek julle wegstuur om te sê, gebruik julle geloofsvormende gewoontes om julle naby aan God te bring, in sy teenwoordigheid te bring. Wanneer julle in sy teenwoordigheid is, werk die Gees van God deur julle en begin julle in die voetspore van Jesus volg. En die oomblik wanneer jy in die voetspore van Jesus volg, kan julle nie anders as om God se gesindheid in julle te hê van onvoorwaardelike liefde en onvoorwaardelike aanvaarding nie. En wanneer ek en jy dit in ons lewe begin hê, liewe vriende, dan sien mense inderdaad vir God in ons raak en verheerlik hulle om op grond van ons werke wat ons doen hier op aarde. Nie omdat ons gered word deur die werke nie, maar deur genade alleen, maar omdat ons gered word deur genade alleen, kan ons nie anders as om so op te tree dat mense vir God sien. Die mag die mense elke dag vir God drie enig in jou lewe sien en ervaar. Vriende, mag julle God se liefde ervaar. Sy liefde, mag hierdie liefde sigbaar raak deur jou en my. Mag mense die genade van die Here Jesus Christus ervaar. Mag hierdie genade van die Here Jesus Christus sigbaar raak in die manier hoe jy mense liefhet en die manier hoe jy mense aanvaar. Mag, liewe vriende, die teenwoordigheid van die Heilige Gees sigbaar wees in julle lewe, sodat julle inderdaad vir God kan verteenwoordig waar julle ook al is. Amen.